Vir baie Suid-Afrikaners is Bitcoin steeds iets vreemd. Jy hoef nie alles te verstaan nie, maar ons kan nie toelaat dat jy van 2019 afskeid neem sonder om seker te maak jy weet daarom hoekom hierdie tegnologie belangrik is nie. Finansiële raadgewer en markkommentator Petri Redlinghuis verduidelik. Voordat jy Bitcoin kan verstaan, is dit baie belangrik om eers seker te maak dat jy verstaan presies wat geld is. Geld verteenwoordig waarde. As ek vir jou werk, gee jy vir my geld wat die waarde van dit wat ek gedoen het verteenwoordig. Deur die geskiedenis heen het mense verskeie produkte gebruik om waarde voor te stel. Dinge soos sout, graan, skulpe en natuurlik goud. Maar daar is ook om praktiese redes om goud in jou sak rond te dra. Regerings het toe voorgestel dat hulle jou goudstawwe vir jou sal hou in die sentrale bank. Indien jou goud dan R10,000 werd is, gee hulle vir jou strookies of nou papiergeld met die waarde van R10,000. Daai R10,000 papiergeld kan jy dan makliker in jou sak ronddra en verruil vir goedere en dienste. In 1971 het Amerikaanse president Richard Nixon, in wat vandag bekend staan as die Nixon Shock, hierdie hele wêreldreëling omver gegooi. Om die afwyking van die goudstandaard te verduidelik is baie kompleks, maar in kort, regerings het gesê hulle sal aanspreeklikheid aanvaar vir die waarde van papiergeld sonder goud. Basies het ons almal gesê, kom ons vergeet van goud en gebruik die papiergeld. Met ander woorde, ons aanvaar dat die regering se belofte is die enigste waarborg wat ons het wat die waarde van ons geld beskerm. In ander woorde, die regering sê, luister, alle muntstukke of note wat deur die Reservebank goedgekeur is, moet aanvaar word wanneer dit as 'n metode van betaling gegee word. En so het die vertroue model verander van vertroue in 'n fisiese ding wat goud is, na vertroue in iemand wat nou 'n regering of die Reservebank is. Nadat papiergeld algemeen aanvaar is as die metode van verhandeling, het die oorskakeling na digitale geld al makliker geword. Dink maar aan jou kredietkaart, of selfs voor jou elektroniese kredietkaart, die gebruik van cheques. Die sentrale bank hou maar net 'n rekord van wie skuld wie. Hierdie manier waarop die bank van alles kop hou, word deur 'n gesentraliseerde stelsel gedoen. Baie vereenvoudig, 'n bank het 'n rekenaar waarop alles geberg word. En daar kan mense wat vir die bank werk sien wat aangaan. Dit is wat ons noem gesentraliseerd. En dis 'n groot nadeel van hierdie papiergeld en digitale geldstelsel van ons, want niemand behalwe die bank kan sien wat aangaan nie. En tweedens, as iets met daardie stelsel gebeur, soos 'n hacking byvoorbeeld, is almal se inligting nou kwesbaar. Die tweede groot nadeel is dat daar is nie 'n limiet nie. Die regering of sentrale bank kan soveel geld laat druk as wat hulle wil. Suid-Afrikaners is baie bewus van die groot probleem met aanhoudend gelddruk. Dink maar aan ons buurland Zimbabwe. So meer geld jy druk, hoe swakker raak die waarde van R1, want daar's mos nou meer rande in sirkulasie. Wanneer jy sien dat pryse styg oor die jare van goedere of dienste, is dit nie eintlik die pryse wat styg nie. Dis die waarde van jou geld wat minder word. Ons vertrou die sentrale bank en die sentrale bank vertrou hulle rekenaar. Die probleem is dat hierdie geld eintlik maar uit niks uit geskep kan word. 'n Ander nadeel is dat binne in hierdie stelsel is dit moontlik om korrupsie te pleeg. Jy weet dit dalk nie, maar daar is al baie pogings gewees oor die laaste 4 dekades om alternatiewe digitale geldeenhede te skep. Niks was suksesvol nie tot 2008. Het al seker teen die tyd gehoor van die storie van 'n groep of persoon wat haarself of homself Satoshi Nakamoto noem, wat 'n dokument saamgestel het wat voorstel dat 'n gedesentraliseerde geldeenheid die oplossing is vir al die probleme. Ek sal baie sterk voorstel dat jy hierdie dokument gaan lees. Jy sal beslis meer weet as 90% van die gurus op Twitter van Bitcoin nadat jy dit gelees het. Die groot en seker belangrikste verskil tussen alles wat voorheen beproef is en Bitcoin is dat hierdie stelsel nie beter en beter kubersekuriteit in gedagte het om jou geld weg te steek en veilig te hou nie, maar juis dat alles sigbaar en openbaar gedoen word sodat wanneer iemand iets steel, almal dit kan sien. Die enigste ding wat weerhou word is jou naam. Dis net 'n unieke kode, so gekompliseer dat niemand dit ooit sal kan uitwerk. Hoofsaaklik is Bitcoin 'n deursigtige stelsel wat nie 'n enkel of gesentraliseerde grootboek van transaksies hou nie. So nou dat jy die basiese konsepte verstaan, kan ek die volgende baie kort antwoord vir jou gee. Dink aan jou geld as inligting. Dis lankal nie meer goud nie. En voor die internet was inligting net verkrygbaar deur 'n sentrale stelsel, 'n koerantpapier, die radio of die nuus op TV. Maar nou kan jy self alles wat jy wil sien
deur die gebruik van die internet kry. Die internet het inligting en die manier hoe jy daarmee omgaan totaal verander. En dit doen steeds. Bitcoin is die internet van geld. Hoe dit die wêreld gaan verander, weet ons nog nie, maar dat dit gaan verander is 'n gegeewe.